What a beautiful name it is.
Ek gaan vir jou vanoggend 'n woord deel. Hoe die Here met my in hierdie week gepraat het. Toe François vir my vra vir Sondag. Was dit Sondag? Ja, ek dink dit was Sondag of ek nie hierdie Sondag hierso wil kom deel nie. En toe sê ek, ja, die eerste ding wat jy moet nou as iemand vir jou vra sal jy die woord bring is waaroor gaan ons praat. En ek sê, ek gaan vir jou gou die aanleiding gee tot waar ons kom, waar ons nou is. En ek sit daar by die huis die maandag en ek dink, waaroor gaan ek praat? Here, waaroor gaan ek praat? En ek vra die Heilige Gees, maar waaroor kan ek net praat? En die Heilige Gees sê vir my, maar jy het klaar die tema neergeskryf. En ek dink, wat is dit? En ek sê nog my Riska, ek weet nie nou wat dit is nie, maar ek onthou, ek het in die week voor dit een tema gekry, en ek het dit so op die sticky notes geplak en reg op die werk op my computer gesit, maar nou weet ek nie wat daar staan nie. Nou sê ek van, ja, ek het daarom een thema, maar ons gaan later sien waarover die Heilige Geest met ons gaan praat. En ek gaan toe werk toe en het sê, my journey to holiness, my reis na heiligheid. En die aand, ek het Mariska gesels, en sy sê, waarover gaan die praat? Ek sê, wie, die reis na heiligheid, ek het nie een idee wat ek gaan sê nie. En sy sê, weet jy, die Heer het my iets amazings geleer. Wat ek nooit so daaraan gedink het, jy weet die Heere wys is mis goed, en dan ewerskielik is net of hy dit vir jou oopmaak, en dan dink jy, jes, maar ek het nog nooit so daaraan gedink, he. En hy, deur my Riska maak, hy iets vir my ook oop, en ek dink, wow, ek het nog nooit so daaraan gedink nie, dit is iets fantastisch, en dit pas die so perfect in, en ek gaan jou met vanoggend deel, waar die Heilige Gees met my gedeel het, hierdie afgelope week, op my reis na heiligheid, wat jou en my sal help op ons reis na heiligheid. Nou, as jy jou Bybel by jou het, of jy jou selfoon, jy weet ons vandag, kyk ons op die selfoon ook somme, kan jy daar 2 Timoteus 1 vers 8 toe gaan, dit is ons thema vers wat ons vanoggend gaan doen, 2 Timoteus 1 vers 8, is een uitnodiging wat hy gee aan al die kinders van die Here, en ek wil dit met julle deel, terwyl, en ek wil jy met jou Bybel daar hou, en kyk hoe die Heere vir jou die skrif oopbreek. Jy sien, die Heilige Gees is nie net in my nie, hy is mis in jou ook. Nee, net daar waar jy sit, sal die Heilige Gees met jou werk en met jou praat en met jou deel, soos wat hy met jou wil werk en praat en deel. Ons dien hom 'n amazing God. En 2 Timoteus 1 vers 8, hy sê dan, die uitnodiging, hy sê, lei saam verdrukkinge vir die evangelie. Hy sê, lei saam verdrukkinge vir die evangelie. Nie volgens ons eie werke nie, maar volgens sy voorneme en genade, wat ons van ewigheid af in Jesus Christus geskenk is. Vers 10. Maar wat nou geopenbaar is deur die verskyning van ons verlosser Jesus Christus, wat tot die dood tot niet gemaak het en die lewe en die onverderflikheid aan die lig gebring het deur die evangelie. Halleluja. Mag die Here sy woord bless, mag het in ons harte bly, mag het vir ons oopbreek vanoggend dat ons sien en verstaan wat hy vir ons wil sê. Nou, ek het altyd gevra, weet, die eerste ding wat die Here my geleer het, in die agtergrond waar ek vandaan kom is, as iemand gesê het, weet jy wat, jy is heilig, of jy moet heilig wees, want ek het hierdie prentjie gesien van hierdie, hierdie persoon, wat wonderlik is, en fantasties is, wat nooit 'n fout maak nie, wat nie 'n skewe woord sê nie, wat wonderlik is in sy lewe, en dit was my prentjie van heiligheid, en die eerste ding wat die Here vir my kom leer het, is dat, weet jy, heiligheid, om heilig te wees, beteken nie die prentjie wat ek sien nie. Al wat heilig beteken, is om of afgesonder, of uitgesonder word vir iets anders. Nou, en ek het gesê, hoe kan dit wees, as ons kyk na die evangelie, en ek het in die Oud Testament, iewers raak gelees, waar hulle vir die priester gesê het, hulle moet die mes heilig. En in my studies het my geleer, maar jy weet, hoe kan jy een mes heilig? Dit is nou onmoontlik. Een mes kan nie wonderlik fantastisch is nie.
Maar al wat die woord betekent, het is om afgesonderd te word vir Godse wekke. Hy word uitgehaald tussen die ander mense en hy word afgesonder vir die Heerese werke. Die Heere wil my en jou ook afsonder vir sy werke. Hy wil ons heilig op ons manier, hoe ons is, om vir sy roeping. Halleluja. Nou, kan ek vir jou sê, die Heere, en ons het dit al baie gehoor, het een plan vir jou leven. Is dit nie so nie? Sê gauw vir iemand, al is miskien glo nie, sê, kyk dan na iemand, sê vir, die Heere het een plan vir jou leven. Do you believe it? God has got a plan for your life. Hy het een roeping op jou leven geplaas. Hy het jou geroep om heilig te wees. Hy het jou geroep om uitgesonder of afgesonder te wees vir jou. Nou, as ek sê reis na heiligheid, dan beteken daar moet een punt A wees, waar ons begin, en een punt B, waarna toe ons op pad is. Nou, daai uitsonder of afsonder, kom juis, is daai die gedeelte tussen punt A en punt B. Soos wat ons loop, soos wat ons reis gaan. Maar weet jy, kom ek sê, jy roep jou kinders, jy staan in die kombuis, jy sê, kyk hoe kyk my kind so met dadelijk af. Ruben of Ryan. Ek sê, Ruben en Ryan, kom gauw hier so. Dan is daar twee reacties wat gewoonlik plaas is. Nou, jy wat tiener is, of tiener het, weet van die twee reacties. Die eerste reactie is, hulle maak of hulle jou nie hoorie. En daar is geen reactie nie. En die tweede reactie is, ek kom. En dis wat het bly, ek kom. En die derde reactie is, ek kom, waarmee kan ek vir papa help? Wat kan ek vir papa doen en hulle doen? In die Bybel praat ek so van die twee seuns wat die pa geroep het om in veld te gaan werk. Die een seun het gekom en het gesê, ek gaan nie nou kom nie, ek wil het nie nou doen nie. En die ander seun het gesê, ek kom, ek gaan dit doen, ek gaan in die veld vir papa werk. En toe, na die einde van die dag, toe die een wat gesê het, ek kom en gaan vir papa werk, het hy nooit gegaan nie, maar die ander het toe later spyt gewees, hy het gesê, jy weet, ek wou nie, ach, kom ek help om my pa nooit gegaan. Nou sê die woord van ons, wat een van die twee seuns het die wil van sy vader gedoen. Nie die een wat gesê het, ek gaan en ek gaan nie, maar toch die een wat gesê het, ek gaan nie, maar op die einde van die dag het hy gegaan. Hy het die wil van sy vader gedoen. God has called you and me. He is calling loudly, met sy roeping, hy roep hard na al die mense van die aarde. Nie net na my en jou wat hier sit, maar na allemaal, al die mense, selfs die mense wat jy en ek nie van hou nie. Daar is my sulke mense, of is dit net ek? Ek is my sondige mense, daar is mense wat ek nie van hou nie, maar ek probeer om saam met hulle te lewe, en ek gaan saam met hulle lewe. So hy het ons geroep, maar om die antwoord te kry, waarom het God my geroep? Wat is sy roeping vir my? Waarin is Here met my op pad? Is dit baie belangrik om te kyk waarom God die mens geskaap het? Nou, ek gaan ons nou vat na 'n verhaal toe wat ons allemaal ken, en ons het allemaal deurgedraf, maar ek het daar allemaal 'n ongelooflike nuwe openbaring van dit gehad. En want, as ons kyk na Adam en Eva, Adam en Eva, God het hulle geskape mos in die tuin van Eden. En hulle was aan die tuin van Eden, en God het die mens geskape, en het was net hankie-dorie, het was fantastisch geweest. Hy sê, hy het die mens geskape in sy beeld, na die beeld van God het hy hom geskape. Ons allemaal ken Genesis. En wat sê hy, wat het hy gedoen? Hy het aan die mens heerskappy gegee, om te heers oor alles op die aarde, oor alles wat hulle in aanraking moet kom. En wat het nog gebeur met hulle? Hulle het saam God gewandel, hulle was saam met God en het met die Here gepraat, hulle was in 'n verhouding met hom, en hy het vir alles gegee wat hulle nodig het. En Godse begeerte was juis om in 'n verhouding met die mens te staan. Weet jy, dat Godse begeerte is, vandag nog, om in 'n verhouding met die mens te staan? Weet jy dat God een verhouding met jou wil staan? Hy wil een spesiale verhouding tussen jou en hom hê. Jy sien, die eerste ding wat daar die spesiale verhouding breek, is 'n leuen. Nou,
Die grootste leen wat die vijand vir jou en my kan vertel, is dat God nie ons gemaakt het nie. Because the word of God says, he created man in our image. En wat leer die wereld van ons dag? Die wereld leer vir ons, hy leer vir ons van evolutie, dat God nie rare gemaakt het nie. But it's not true. Weet jy, as jy die waarheid vat, en jy sit een klein linkie in, dan verloor jy die waarheid. Baie mense loop achter die leen aan. So, op as wat jy glo, maar ek wil vir jou sê vandag is, God wants to be in a relationship with you. Hoor jy wat ek sê vanoggend? Die Here wil in een verhouding met jou staan. En ek noem dit specifiek, want dit is die kraks van alles, want jy en ek moet weet, dat die Here met jou leven, net soos jy is, op pad is na een plek toe, as jy vir hom gesê het, hier is ek Here. Hy is op pad na een plek toe, nou daar na op pad na een plek toe, is juist daar die reis wat ek en jy aanneem, die reis van heiligheid, om in daar die verhouding met hom te staan. Nou wat sal ons sê, is die perfecte verhouding? Want baie keer kyk ons na die verhouding tussen myself en iemand anders, en ek sê, ok, dis nie so perfect. En ek kyk miskien na my verhouding met iemand nader aan my, een familielid, wat, en ek sê, ok, dit is nie so perfect nie, hier kan ek nog beter daken. Selfs tussen jou en jou vrou, is daar nog verbeteringen wat kan plaasvind, is dit nie. Dit is nou julle reis. Maar ek praat nou van die verhouding wat God dan in gedachte gehad het. En weet jy, hy het altyd vir ons een voorbeeld daar gestel. Daar is een verhouding wat perfect is. Een verhouding in perfecte eenheid. En dit is die verhouding waarna ek en jy moet kyk. Die verhouding tussen die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Dit is die verhoudingsvoorbeeld wat die Here wil hê. Dit is die type verhouding wat God wil hê, daar moet wees tussen jou en hom. Tussen my en hom. Tussen die persoon wat om jou staan en hom. Daar die verhouding wat ten volle, nou dink gou mooi aan al die dinge wat jy in die Bybel gelees het. Daar die verhouding bestaan ten volle uit twee goed. Een is liefde en die ander een is vertroue. Daar is niemand wat die Vader meer lief het en meer vertrou as die Seun en die Heilige Gees nie. Daar is niemand wat die Vader meer vertrou as die Seun en die Heilige Gees nie. En meer liefde het as die Seun en die Heilige Gees nie. But God doesn't leave it there. What is the great thing about this is that he is taking you and me. He's inviting us into that relationship. Do you hear what God is saying to you this morning? He wants a beautiful relationship with you that also consists of love and trust. Dit is so belangrik, want ek sal vir sê, dit is so belangrik, ek wil nie te ver vooruit gaan nie. Jy sien, so as ons kyk na Adam en Eva, en ons kyk na hulle reis, dan kry ons die sleutel tot ons story. Die sleutel tot ons reis. Die sleutel tot hoe om te kom tot daar wat die Here wil hê ek moet kom. Jy sien, en ons weet as kinders van God wat al lank al die pad saam met die Here stap, ons weet dat hierdie reis tot in heiligheid gaan plaasvind tot die dag wat Jesus Christus kom. Hy gaan ons leer. But there must be a day, né, wat jy sê, Here, hier is ek, hier kom ek. Van daai oomblik af begin jy die reis in jou lewe saamstap. So kom ons kyk na Adam en Eva. Ons kyk wat het daar met hulle gebeur. Onthou nou, hulle is geskape in die tyd van een, die perfecte omstandighede, hulle is in die paradijs. Perfecte omstandighede. God het hulle gemaak in Godse gelykenis. God het hulle gegee, dominion, oor alles in die tuin van Eden. Hy het hulle dominion gegee. Hulle is die baas. Hy het hulle geskape en hy loop saam met hulle, hy wandel saam met hulle, hy praat met hulle, hy communikeer met hulle. En nou, as jy nou mooi kyk na hierdie, en hierdie scenario wat hy gee, dan sê dit een ding, hy is in 'n verhouding met hulle.
But there's something God wanted to teach them about the relationship. Daar's iets wat die Here vir my en jou wil leer aangaande relationship. Dat relationship nie net bestaan uit liefde nie. Maar relationship bestaan uit twee dinge, liefde en vertrouwen. Die Here wil hê, kyk gaan nou iemand sê daaronder, miskien mis hulle dit. Die Here wil hê jy moet hom vertrou. Sê gif iemand daar om jou. Die Here wil hê jy moet hom vertrou. So toe hy Adam en Eva maak, toe is hulle nie in daardie perfekte verhouding nie. Want God wil gehad het, hulle moet hom vertrou en hulle moet groei. Selfs Adam en Eva is op een reis, vandat hulle gecreëerd is, was hulle op een reis geweest. Want God wanted to teach them something. Hy wil gehad het, hulle moet hom vertrou. Hulle was in een groeifase, een ontwikkelingsfase. Jy sien, dit is die perfecte verhouding wat God soek. Een wat daar vertrouwen is, een wat daar onbepaalde liefde is. Dat iets ontbreek in daar die oomblik. En dit was vertrouwen geweest. Nou luister gou baie mooi. Waar daar geen vertrouwen in een verhouding is nie, is daar die verhouding nie op totale liefde gebaseerd nie. Ek weet, ek praat nou baie moeilik, maar luister baie mooi. Waar daar geen vertrouwen in een verhouding is nie, is daar die verhouding nie op ware liefde gebaseerd nie. I cannot say to somebody, you know what, I love you with all of my heart and everything, but I don't trust you. It's just not that simple. Hierin vergelang het ek al gesê vir myself, wie wat al wat God my wil leer, al wat God Adam en Eva wou geleer het, en al wat die Here my wil leer, is gehoorsaamheid. Verlang het ek het gesê, al wat die, maar, het is ongelooflik hoe die Here vir jou ewe skielik net in een week iets oopmaak wat jy nooit aan gedink het. Jy sien, want ek het hierdie skrif in my gedagte gehad, 1 Samuel, kan net luister, 1 Samuel 15 vers 22 het om hy neergeskryf, hy sê, daarop sê Samuel, het die Here beha in brandoffers en slagoffers soos in gehoorsaamheid aan die stem van die Here. Kyk, om gehoorsaam te wees is beter as slagoffers en te luister is beter as die vet van ramme. Jy sien, maar gehoorsaamheid of ongehoorsaamheid is een symptoom van ietsie groters. Gehoorsaamheid, jy weet, ons kom by die dokter, dan sê hy vir ons het een loopneus, hy moet asseblief help. Maar die loopneus is dalk net een symptoom van ietsie groters. Ek het een pyn op my bors, maar die pyn op die bors is dalk net een symptoom van ietsie groters. Nou, dis waar ek vanoggend wil uitkom by jou en my reis met hom. Ek wil vir jou sê, ongehoorsaamheid of gehoorsaamheid is ietsie groter, is een symptoom van ietsie groter. Nou luister baie mooi, gehoorsaamheid aan die Here kan plaasvind sonder vertrouwe. Gehoorsaam met die Here kan plaasvind sonder vertrouwe, maar vertrouwe in die Here kan nie plaasvind sonder gehoorsaamheid nie. You see, because when I trust God, I start believing in Him, dan kan niemand vir my niks sê oor God nie, want ek vertrou Hom. Ek vertrou dat Hy beter weet vir my lewe. Ek vertrou dat die Here my op die pad wil stuur en vir met my lewe beter wil wees. Een beter lewe vir my wil hê. Ek vertrou sy woord en omdat ek hom vertrou, glo ek in hom en het ek hom lief. En omdat ek daar die vertrou het, uit my liefde vir hom, vloei daar ongehoorsaamheid. So ek is gehoorsaam omdat ek hom vertrou. Nou, Adam en Eva, as ek dan van hom moet sê vir hulle, of as ek en jy nou moet dink,
Wat betekent dit dan om ongehoorzaam te wees? As gehoorzaamheid betekent ek vertrouw totaal op die Here en my gehoorzaamheid vloei uit die vertrouw uit, wat betekent dit dan om nie gehoorzaam te wees? Dit betekent, wanneer die Here vir my iets sê, ek vertrouw nie Godse natuur of sy intentie my leven nie. So waarom was Adam en Eva's reis dan nou eindelijk? Was het oor gehoorzaamheid? En dit is een vraag wat ons van onszelf moet vragen. Of was het oor vertrouwen? You see, God wants the perfect relationship. The perfect relationship is between the Father, Son and the Holy Spirit, where there is love and trust. God wants a perfect relationship with these people, where there is love and trust. Nou, kan ek vir jou sê, hoekom dink jy, het God die tuin van Eden toegelaat? Jy sien, God kon net so goed die boom van kennis en goed en kwaad. Hy kon net so goed die boom gevat het, uit die tuin van iemand, op die andere kant van die aarde gesit het, dat hulle nie daarop kan uitkom nie. Hy kon net so goed die boom nie gemaakt het nie, en Adam en Eva sou nie by die, daarby uitgekom het. So waarom, het is die vraag wat ek vir myself gevraagd, waarom is die versoeking dan daar? Jy sien, want is het nie waar, as daar nie een boom was, jy sou daar nie sonde gewees het. Jy sien, maar God het vir die mens iets gegee. Iets fantasties. Iets wonderliks. Hy het vir die mens vryheid gegee om te kan kies. Hy het vir die mens vryheid gegee om te kan vertrouw of nie kan vertrouw nie. Hy het vir die mens vrye wil gegee. Hoekom? Why did God give humans freedom to choose? Why did he give humans a free will? It is because hy een verhouding wou gehad het met die mense wat bestaan uit liefde en vertrouwe. Nie een verhouding uit vrees nie. Want as mens met vrees met iemand werk, dit is makkelijk, maar uit daar die persoon gaan die ware liefde kom nie. Ek kan met vrees met my kinders werk. Ek kan redig een rotweiler teenoor hulle wees. En hulle gaan bang wees vir my. En hulle gaan gehoorzaam wees vir nou met my. Maar is die gehoorzaamheid wat hulle my bewys ware liefde? Ons dink aan ons eie verhoudings met ons eie ouers. Ons dink aan ons eie verhoudings met ons familielede. Is die verhouding wat jy met hulle het, ware liefde? Jy sien, ware liefde kan slegs plaasvind waar vertroue is, en vertroue kom slegs waar daar een keuse kom om te kan kies. Dit was hulle reis om ware liefde in eenheid uit te kom, om te vertrouw op God, soos wat hy wil hee, hulle moes op hom vertrou, so dat hulle, wanneer hulle kan vertrou, when they trust in God, they can be with God, halleluja. So wat wil God vir Adam en Eva leer? Hy wil verleer om op hom te vertrou, to trust the things he has done for them. Toe Adam en Eva in die paradijs stap, in die slang kom daar, en hy praat met hulle oor die boom, ek gaan gauw vir jou lees wat hy sê, luister mooi wat hy sê, en wat Eva se antwoord is. In Genesis 3 vers 2, 3, 5 is hier die stukkie. Genesis 3 vers 2, hy sê, en die vrou antwoord die slang, toe hy nou vraag, het God vir jou gesê, jy mag nie van hierdie boom eet nie. Hy sê, en die vrou antwoord die slang, van die vrugte van die bome in die tuin mag ons eet, maar van die vrugte van die boom wat in die middel van die tuin is, het God gesê, julle mag daarvan nie eet nie, en dit nie aanroer nie, anders sal julle sterwe. Toe sê die slang, kyk nou hoe vat hy waarheid, en hy sit 'n klein linkie in, en hy verdraai die waarheid. Toe sê die slang vir die vrou, julle sal gewis nie sterwe nie. Met ander, what is he doing? He's calling God a liar.
Hy sê vir hom, julle sal gewis nie sterf nie, maar God weet, dat as julle daarvan eet, julle oë sal oopgaan, sodat julle soos God sal wees, deur goed en kwaad te ken. Hy sê vir Adam en Eva, hy sê, weet julle wat, as julle gaan nie sterf nie, I know God told you, you're going to die, but you're not going to die. Maar weet julle, hoekom wil God nie, julle moet eet nie? Nie omdat julle sal doodgaan nie, want julle oë sal oopgaan en julle sal soos God wees. Dink gou in vandagse lewe, hier waar ek en jy sit, is dit net precies dieselfde tactiek wat die vijand met my en jou gebruik nie? Is dit nie precies dieselfde tactiek wat die vijand met die mensdom gebruik nie? Het God regtig gesê? Het die Here regtig gesê? Jy mag nie drink en dronk word nie. Het die Here regtig gesê? Jy mag nie na pornografie kyk nie. Het die Here regtig gesê? Is dit regtig so groot ding as jy verkeerde dinge doen, draaks gebruik, is het regtig so groot ding, as jy een verhouding met iemand anders het, is het regtig so groot ding, as jy een skelm vriend het, met wie jy intieme geselskapies mee voer, op jou selfoon. You see, God's word is very clear about all these things, but Satan comes, en hy sê vir ons, een ding, die Heer het dit nie so bedoel nie. Die Heer het nie redig so gesê nie. Hy wil net nie hee, dat jy een lekker tyd moet hee nie. Hy wil net nie hee, dat jy kan doen precies wat jy wil, jou eie persoon wees. Dis mos die nuwe ding in die wereld. Ek is my eie persoon. I am my own person. I can do what I want, say what I want, and live how I want. Jy sien, maar die vijand maak die oor van die mense toe. Jy sien, want dit was nog altyd Satan se plan. Die begin van die woord wat hy vir Eva gesê, jylle sal sterwe, maar God weet dat jylle sal gewis nie sterwe nie. Dit is nog altyd Satan se plan. Hy wil nie hee dat die mensdom, man, vrou en kind, God moet vertrou op sy woord nie. Jy sien, want as ons hom nie vertrou nie, as ons nie vertrou dat die Heer die beste vir ons weet nie, wat vloei uit dit uit? Wantroue. Wat vloei uit wantroue uit? Ongehoorsaamheid. But if we can only trust God for what he says in his word, how to live, what to do, where to go, where not to go, what not to do, if we can trust him, uit dit uit vloei gehoorsaamheid. Maar Satanse plan, dat ons God nie moet trust nie. Dit is Satanse plan, dat ons vir onsself moet sê, maar ek weet beter, ek sal regkom, wie het God dan nodig? Jy sê, het is Satanse plan, om een wig in te drijf, in die verhouding tussen my en jou en God. Godse plan was nog altyd dat die mens vrye keuse kon gehad het, vrye wil kon gehad het, die vryheid om te kies. Weet jy waarom? Sodat ek en jy kan sien, as ons dinge uit onsself begin doen, dan is dit wanneer dinge begin skeefloop. Daar is 'n proverb, 'n spreek wat altyd sê, en kyk hoe mooi pas het hierin, ek dink het kom van daar af. If you love something, you should set it free. If it comes back to you, it is yours. If it doesn't, it was never yours. Jy sien, daar is iets groter as gehoorsaamheid, wat die Here na streef op my en jou pad na heiligheid, op my en jou beweeg van punt A na punt B. Daar is iets groter as gehoorsaamheid, en dit word trust genoem, vertrouwe genoem. God kon vir Eva beter beskryf het
wat precies hy bedoel met jy sal sterwe. Ons weet nou, want ons kan nou terugkyk, ons kan sien, die Here het dit vir ons moontlik gemaak om te kan sien en te kan verstaan. Hy kon dit vir hulle beter verduidelik. Dink jy vir een oomblik, as Eva daar was en Satan sê, jy sal seker nie sterwe nie, maar met die sterwe beteken, daar gaan moeilike geboortes plaasvind. Met die sterwe beteken, die mensdom gaan tot die val kom. Die mensdom gaan nie meer God aanbid nie. Dink jy sy sal vir een oomblik die geëet het van daardie boom? I don't think so. So why? It's because God wanted to move humankind to a place where they will trust him on what he says. Without showing anything. Hoekom sê die Here, geseend is hulle wat nie sien nie, maar toch glo. Because they trust in the word of God. Die vraag is nou, waar in my en jou lewe, in ons beweeg van punt A na B, in ons reis na heiligheid toe, waar het die vijand deur wantrouwe een wig ingedryf tussen ons en God? So I can't tell you, but you know. You can tell me, but I know. Vertrou ons sy liefde vir ons. Vertrou ons regtig die intensies wat God, oeh, dis 'n moeilike een die, met ons toekoms het. That is the question. Do we trust God? Waar het vertroue in my eie krag en wysheid en vermoëns my verder van God geneem, in plaas van nader na hom toe? You see, elke reis het 'n begin en 'n einde. Elke reis is het 'n A blokkie waar jy begin en waar jy toe pad was, B blokkie. So vir ons was daar twee probleme. In ons lewe, hier waar ons vandag is daar twee probleme. Een, jy sal sekerlik sterwe, die geestelike aspek van being spiritually dead. En twee, is die verhouding gedeelte. You see, that is what God wants to teach me. One, is the spiritual death that can be revived. How is the spiritual death revived? Through repentance, ne? Om wedergebore te word. Dis ons eerste probleem wat ons doorkom. Ons punt A, om wegspringplek. Die tweede ding is die verhouding. Jy sien, somtijds is ek en jy net mooi clueless oor die verhoudingsproces. Hoe beweeg ek dan van nou af, hier waar ek nou is, my hart vir die Here gegee het, tot heiligheid toe? Somtijds is ons net clueless, want daar is so verskillende klomp aspekte van ons levens. Daar is so verskillende klomp dinge wat moet gebeur en gebeur dageliks in ons levens. Ek dink net aan 'n paar byvoorbeeld. Byvoorbeeld is daar ding soos verhoudings met ander mense. Byvoorbeeld is daar ding soos ons werke waar ons is. Ons verhoudings met ons gesin, ons verhoudings met ons familie. Daar is, wat mag ek doen, wat mag ek nie doen nie? Waar mag ek gaan, waar mag ek nie gaan nie? So God wil vir my en vir jou kom leer om op hom te vertrou. How did he do it? Did he just leave us? Of het hy vir my en vir jou 'n plan gemaak, so dat ek en jy kan sien hoe om daar die verhouding met hom te stap? I want to tell you today and give you good news. God made a plan. And the name of that plan is Jesus Christ. Jy sien, want in Jesus het God vir my en vir jou kom wys wat se type verhouding hy soek met die mens en hoe om in daardie verhouding te staan. Nou, toe die Here vir my, toe ek die ding voorberei, die skrif voorberei, soos ek het julle gaan deel, toe ek daar die stukkie lees, toe word verskriklik baie dinge vir my, wat gebeur het in die Nuwe Testament, baie duidelik en baie oop. En ek verstaan verskriklik baie dinge wat ek nie voorheen verstaan, maar hoekom het dit so gebeur? Hoekom is die besluit geneem en die besluit? En een besluit wat ek net gou vir jou vinnig wil deurvat,
hoe Jesus kom wys het, nou denk ek aan Adam en Eva, wat hulle gedoen het, en die Satan wat vir hulle gesê het, julle sal seker nie sterf nie, en Eva wat gesê het, ja nee, weet jy wat nie, ek sal seker nie sterf nie, en sy het van die vrug geëet, en Adam het van die vrug geëet, wat het hulle gesê, eindelijk vertrou hulle nie in Godse woord nie, hulle vertrou nie wat God gesê het nie, dis eindelijk wat hulle gesê het, toe hulle dit dag geëet het, but remember, God put them on the process, put them hy het hulle op een reis gesit, onthou net, Adam en Eva is gemaakt in die Heerse beeld, hy het saam met hulle gewandel, hy het saam met hulle gestap, hy het met hulle gepraat, en toch, op die ouwe van die dag, het hulle om nie vertrou nie. Nou kom Jesus, en hy wys vir my en vir jou, hoe ons saam met die Vader kan stap, saam met die Vader kan lewe, saam met die Vader besluite kan neem. En hy kom wys vir my en vir jou, die Vader het 'n plan met ons lewens. Hy kom wys vir jou en vir my, dat die Vader die beste intensies het, en die beste intensies het vir ons toekoms. Hy kom wys vir ons, dat ons nie altyd saam met die Vader mag stem in wat hy vir ons sê nie. Maar hy kom wys vir ons, nie my wil nie, Here, maar u wil. Toe Jesus klaar gedoop is, is hy in die woestyn in, en die versoeker, die Satan het hom kom versoek, hoor wat sê die, dink aan Adam en Eva ook, ne? Hoor wat sê die vyand vir my, sê, jy sal die Matteus 4, vanaf vers 3 tot 11, hoor wat sê die versoeker sê vir Jesus, as jy die Seun van God is, sê dat hy die klippe brode word, wat sê Jesus vir hom, een mens kan nie alleen van brode lewe nie, jy sê nie, Jesus vertrou totaal in al die woord van God, hy sê, ek kan dinge uit my, wat sê vir Satan, ek kan dinge uit my eie doen, maar dit is beter, as ek die Here volg op sy woord. Die tweede ding wat gebeur, hy vat Jesus op het dak van die tempel, hy sê, as jy die Seun van God is, werp jyself af, want daar staan geskrywe, hy sal sy engele bevelling gee, en aangaande jy en hulle op jy hande dra, so dat jy nie miskien die voet in die klim stamp nie. Wat sê Jesus vir hom? Daar is ook geskrywe, jy mag die Here jou God nie versoek nie. Hy sê, vir Satan, ek vertrou ten volle op die volle, julle woord van God, nie net gedeeltes daarvan nie. Hoeveel keer het die vijand al ons gevang met dit? He? Hy vang ons met iemand wat 'n versie van ons sê, maar dat uit context uitvat. Die derde ding, hy vat Jesus op die hoë berg, en hy sê, as jy neerval en my aanbid, hy sê, gee ek vir al die koninkryke van die aarde, wat maak Jesus? Hy sê vir hom, gaan weg van my Satan. Want daar gestaan geskrywe, jy moet die Here jou God alleen aanbid, net vir hom. Hy sê, en die Satan het weggegaan vir hom. Ek dink baie keer, hoe sal die Satan nie hardloop, as ons ook vir hom sê, gaan weg van my Satan. En ek sit my vertroue ten volle op God nie. Het jy ooit gedink wat so gebeur het, as Eva sê het vir die Satan, excuse me, praat ons nou van dieselfde God, die een wat saam met my wandel. Verskoon my, praat ons van dieselfde God, die een wat vir ons al hier die dinge gegee het. Excuse me, praat ons nou van dieselfde God, wat ons gemaakt het in sy gelykenis. Dink jy, hy sal vir my lieg? I don't think so. I think many things would have been different. But they had a choice, and God gave them the choice. He didn't leave them. Daarna het hulle op een reis gesit. Hy sit vir my en jou op een reis van heiligheid, sodat ek en jy kan kyk na die verhouding wat daar was tussen die Vader en die Seun, sodat ons ook op daai plek kan kom, weet jy waar, ons die Here vertrou in ons besluite. Waar, as daar dinge in ons lewens moet gebeur, en dit gebeur nie soos dat ons eindelijk wil hê nie, dat ons hom vertrou, hy weet die beste. Ons moet God vertrou.
So waar begin my reis na heiligheid? Ek het net 4 stappe hier neergesê. Onthou, my reis na heiligheid begin eerstens met Godse liefde. My reis na heiligheid begin met Godse liefde. Want so lief, Johannes 3 vers 16, het God die wereld gehad, dat hy sy enigste bode seun gegee het, sodat almal wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. So, my journey, my reis, kan nie begin, as ek nie besef, dat die Here my lief het nie. 1 Johannes 4 vers 19 sê hy, ons het hom lief, omdat hy ons eerste lief gehad het. Somebody ask you, why do you love God? I love him because he loved me first. I love him because he loved me first. So wedergeboorte is ons eerste stap wat ons gee in ons reis. Daardie wedergeboorte bring vir ons, daardie verhouding, daardie spesiale verhouding, wat daar is tussen die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Een verhouding van liefde, een verhouding van vertrouwe. Jesus sê vir ons, wie my gesien het, Johannes 14 vers 9, Jesus sê vir ons, wie my gesien het, het die Vader gesien. God leer ons dat sy Seun, sy woord is die kompas. Hy is die een wat ons rigting gee en sê waarin tot stap, links of rechts. Johannes 17 vers 7 staan daar, 17 vers 17, heilig hulle in die waarheid, Here, die woord is die waarheid, en die Heilige Gees lei my in jou. You see, if we don't have the Father, Son, and the Holy Spirit inside of us, if we are not born again, if we did not come to that place, op die plek waar ons gesê het, Here, hier is ek, want onthou die Vader roep, hy staan in die kombuis en hy roep, die vraag is, gaan ons antwoord? Maar voor ons antwoord, kan ons nie op die reis begin nie. Want in die reis is waar die Heer ons leer na heiligheid toe. Dit is die eerste ding, stap 1, begin met Godse liefde. As jy by iemand kom by jou werk, en hy sê, my werk, my lewe is in een gemors. As jy kom by 'n familielid, hy sê, ons familie is uit mekaar het geskeer en stikkend. As jy kom by 'n vriend by die skool, of by enige plek waar jy is, en hy sê, dit gaan sleg met my, is die plek om te begin by Godse liefde. So you know what? God is calling you. Die tweede stap, is Godse wil, en nie my eie wil, te volg nie. Om Godse wil, en nie my eie wil te volg nie. Ek glo by Adam en Eva, hulle is gemaakt in die Godse image, in Godse gelijkenis. God het saam met hulle gewandel. Ek glo, sou hulle vastgehou het, sou hulle vertrou het, sou God hulle in elk geval gebring het, op die einde dag, waar hy hulle precies soos hy gewees het. Maar sien, op daar die oomblik, wou hulle dit op hulle eie manier doen. Hoe baie van ons, het nie al aan die slag gehad geval, ons wil dinge op ons eie manier doen. Ek is my eie persoon, ek kan doen wat ek wil. Matteus 26 vers 39, en hy het 'n bietjie verder gegaan en op sy aangesig geval en gebid en gesê, my Vader, as dit moontlik is, laat hierdie beker by my verby gaan, ons weet Jesus, ne? Nogtans nie my wil nie, maar soos u wil. Baie van ek en jy wat hier sit vandag, kan getuig vir ander wat hier sit vandag, is dat die kortste pad na iets toe is nie altyd die beste pad nie. Jy sien, want ons kom by 'n vurk in die pad, met baie aspekte in ons lewens, party van ons staan by die vurk, waar ons moet vertrou op God en Godse woord, waar hy sê, gaan links, alles wys my, gaan rechts, maar ek moet God vertrou op sy woord, om links te kan gaan. Ons allemaal ken die gelijkenis van die breë weg en die smal weg. Ek wil my eie lewe lewe volgens u wil, Here, en nie my eie nie. Dis die tweede stap, om ons lewens in te rig volgens Godse wil, om God te vertrou, wanneer hy met my in jou werk. Die derde stap is, ek vertrou hom, en daaruit vloei my liefde vir hom.
En omdat ek hom vertrou wat gaan gebeur, vloei my liefde uit. En omdat my liefde vir hom groei, wat gebeur die volgende? Ek raak gehoorsaam, omdat ek hom lief het. Ek vertrou hom. En omdat ek hom vertrou het, ek hom lief en daaruit vloei gehoorsaamheid. Johannes 14 vers 23 staan daar. Jesus antwoord en sê vir hom, as iemand my lief het, sal hy my woord bewaar. En my vader sal hom lief hê. En ons sal na hom toe kom en by hom woning maak. God is telling you straightforward, you and me here. Hy sê, weet jy wat kind van God? Hy sê, as jy my vertrou, as jy my woord bewaar en deel maak van jou leven, wat gaan gebeur? Hy sê, ons gaan in 'n perfekte verhouding begin, stap en wandel. En dit is waarom ek jou wil vat. Na 'n perfekte verhouding, soos tussen my, die Seun en die Heilige Gees. Een verhouding van vertroue en een verhouding van liefde. Die vierde stap, is een makkelijke stap, die lekkerste ene, is om herleving te omhels. So when I'm born again, my lewe begin saam met die Here. Omhels herleving. Weet dit. If I'm born again, there's things that must change in my life. En God sal dit op die regte tyd vir my bring, en op die regte tyd sal hy daar die dinge in my lewe aanspreek, en wat moet verander. Jy kan 10 jaar, 20 jaar saam met die lewe op die Here op een pad stap, en ewe skielik kom daar een dag, dan voel jy net, hierdie manier van dinge doen, werk nie vir my nie. And that is when God starts talking to you. Maar hou moed, omhels herleving, weet dat God bezig is met jou leven, want de Filippense 1 vers 6 sê, omdat ek juist hierop vertrouw, hy vertrouw hierop, dat hy wat een goeie werk in julle begin het, dit sal volëindig, tot op die dag van Jesus Christus se wederkoms, halleluja. God says he won't leave you, if he placed you on the road, on that journey to holiness, the same work he started in you, he will complete until the day that Jesus comes again. Hallelujah. Ek wil ons terugvat om jy af te sluit na daar die skrif wat ons in die begin gelees het. 2 Timoteus 1 vers 8. En kyk hoe maak die Here dinge vir ons duidelik. Hy sê, ly saam verdrukkinge vir die evangelie. Sê, omdat jy kies om op hierdie reis van heiligheid te gaan, sê die Here, gaan daar wees mense wat nie gaan saamstem met die vertroue wat jy in God het nie. Hulle gaan nie saamstem met die feit dat jy anders as hulle kies nie. Hulle gaan nie saamstem met jou, omdat jy kies bo redelike twyfel om te doen wat God vir jou sê nie. En omdat jy kies om die woord van God te volg, gaan hulle jou verdruk. Hulle gaan jou uit, hulle vriendekring skuif. Hulle gaan jou boikot waar op jy ook al mee besig is. Hulle gaan sleg van jou praat. Hulle gaan sleg van jou gesin praat. But he's telling you, and he's saying to you, lay saam verdrukkinge vir die evangelie. Na die krag van God, because he will place his Holy Spirit, he will place his Son, and he himself will come to you and live inside of you, so that you can make those decisions through the power of God. Wat ons gered, halleluja, en geroep het, met die heilige roeping, he called you to be different. Hy sê, ek het jou geroep om verskillend te wees, anders te wees. Nie die wêreld te volg nie. Hoekom?
want jij wordt voor mij afgezonder, een kant gezet voor mijn roeping, voor mijn werken. Halleluja. Niet volgens ons werken niet, maar volgens zijn eigen voorneming. Halleluja. Niet op ons manier niet, maar op zijn woord. Op zijn manier. Kies vandaag om hom te vertrouwen voor jouw toekomst. Op zijn voorneming in genade, wat ons van eeuwigheid af in Christus Jezus geschenkt het. God is saying to you and me today, listen, ik heb voor jou een voorbeeld daar gesteld. Zijn naam is Jezus Christus. The King who came down from heaven, who became a normal man, who did good, and the people crucified him. Hy het vir jou my Jesus geskenk. Vers 10 sê, maar wat nou geopenbaar is deur die verskyning van ons verlosser Jesus Christus. He's saying to you and me this morning. Kyk na my seun Jesus Christus. As jy kyk hoe hy my vertrou het, hoe hy geloop het volgens my woord, dan sal jy sien, dis wat hy kom openbaarheid, een verhouding met my, deur liefde en vertrouwen. Trust me for your future. Deur die verskyning van ons verlosser Jesus Christus, hoor, wat die dood tot niet gemaakt het, ons grootste struggles, die eerste wat ons gesê het voorheen, net nou, ons duid twee punte, eerste een, wat is dit? Die eerste een is die dood, want die dag as julle daarvan is, sal julle sekerlik sterwe. Met andere woorde, daar kom een punt op ons levens, van ons geestelik sterwe, want ons hom nie trust nie, hom nie vertrou nie, nie volgens sy woord stap nie, dan moet ons kom tot wedergebore, waar ons ons hart en goed vir die Here gee, ons levens vir die Here gee, en wanneer ons ons levens vir die Here gee, wanneer ons wedergebore, wat is die eerste ding wat God maak? Hy maak ons geestelik levendig, wat die dood tot niet gemaakt het. En die lewe en die onverderflikheid aan die lig gebring het deur die evangelie. Look at Jesus. Ek bring ons weer terug om te sê, die Here wil in een verhouding met jou en my staan. Sy voorbeeld van die perfecte verhouding is tussen die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Nou gaan lees, dink aan alles wat jy gaan lees in die Bijbel, waar dit gaan oor die Vader, Seun en Heilige Gees. Liefde vloei daaruit. Vertroue in mekaar vloei daaruit. That's what God wants. Liefde en vertrouwen. Op ons reis naar heiligheid. Is dat wat is God wants? Just want me and you to just trust him. Just trust him. Kom ons maak toe ons oor. Ons bid. Heilige God, almachtige Vader, koning en levende Heere, u wat vir ons vryheid van wil gegee het, vryheid van keuse om te kan kies, op hierdie aarde, om te doen net wat ons wil, terwijl u weet, Heere, dat niet elke keuze wat ons kan maak, is goed voor ons nie. Maar u geef ons daar die vrijheid van keuze, want u wil hee, ons moet u vertrouw. Heere, en as ons u vertrouw in die woord, daaruit vloei gehoorzaamheid, Heere. En ons wil gehoorzaam wees, Heere, want ons is lief vir u, Heere. Vader, ek bid in hierdie dag, op hierdie oomblik, waar elkeen van ons ook al tussen punt A en B mag wees, waar ons ook al wandel, met watter struwelinge ons ook al in ons eie levens bezig is, misschien voor dit ons nie gehoor nie, maar nou, Heere,
bid ek dat u ons ore sal open, so dat ons die stem sal hoor, dat ons die woord sal vat by face value, en sal vertrou in die woord, en wat u vir ons sê uit die woord, uit deur die Heilige Gees, Here. En dat ons sal begin doen. Here, ek bid, dat wanneer ons die pad saam met u van hier af verder stap, Here, of waar ons op die punt is, ook met ons striwelinge in ons levens, Here, ons sal weet, Here, dat dit maak nie saak die gevolge van ons verkeerde besluite, dit maak nie saak waar ons onsself bevind nie. U roep ons, Here, want u het die wêreld lief gehad. U roep elke man en vrou, Here, want u het die wêreld lief gehad, sodat hy u seun kan hê, sodat want u seun het vir ons kom sterf van die kruis, Here. Vader, my gebed is dat ons sal sterk word, Here, geestelik en vir mense en vir die vyand wat die waarheid van die woord vat, 'n leuen inbou en dit verdraai. Here, ek bid dat ons sterk sal word, sodat ons vir hulle kan sê, "Excuse me, are you talking about the God who created me?" Verskoon my, praat jy van die Here wat gisteraand met my gepraat het? Die een wat veroorsaak het dat ek wedergebore is. Ek dink jy moet maar eerder gaan. Gaan weg van my af, Satan. Oh my God. How wonderful you are. Here, hoe wonderlik is u werk in die Here. Ek staan voor u vanoggend, Here, as 'n persoon wat niks verdien nie, Here. En ek wil sê soos die profeet sê, Here, want onrein is my lippe, Here. Onrein is my gedagtes, Here. But even while I'm standing here, you are confirming to me that you have called me. En ek bid, Here, that this message will go to the hearts of people, that they will say to you tonight, Father, when they come on their knees and they say, Father, you have called me to be in that relationship with you. Here I am, Lord. Do with me as you please. Nie my wil, Here, maar u wil. Seën elke man en vrou en kind in u teenwoordigheid, Here. Plaas die hande op hulle, Here. Op ons elkeen, Here, en seën ons met u teenwoordigheid in Jesus se wonderbare naam. Amen.